Die doel van versoeking. Jakobus 1 vers 12 sê: Gelukkig is die man wat versoeking deurstaan, want as hy die toets slaag, sal hy die oorwinningskrans van die lewe ontvang. In die Bybel beteken die woord vir versoeking dikwels ook beproewing, soos in toetse of proewe soos die van sportlui. Jakobus noem versoekings hier toetse. Ja, dis presies die doel van versoekings, om te toets waar ons staan. In Jesus se geestelike skool is daar beslis toetse. Ons geloof word getoets, ons liefde, volwassenheid, hoe ons teenoor sonde, diself en die wêreld vaar. As ons die toetse slaag, gaan ons vorentoe. As ons faal, moet ons maar weer probeer. Dikwels skryf ons dieselfde toetse oor en oor. Omdat ons so versoekbaar en feilbaar is, bid ons soos Jesus sê: Laat kom ons nie in versoeking nie. Maar as versoeking wel ons pad kruis, benader ons dit as 'n meting, 'n bepaling waar ons sterk of swak is. So kan versoekings jou help om jou groei meer effektief te fokus. Kom ons bid saam. Liefdevolle Vader, help my om die toetse van die lewe te slaag. Sommige het ek al oorkom, maar met ander sukkel ek. Wees geduldig met my en lei en bekragtig my deur u Gees. Amen. Die Here seën jou.